kan. Ja, die kliniek brei nou uit. So ons bou nou beter akkommodasie vir ons dokters en vir ons bestuurders. Ons bou 'n kerk wat ook gaan dien as 'n skool. En dan bou ons 'n selfvolhoubare tuin waar ons groente en vrugte gaan plant. Hardes het uit nie net groot hande nie, uit groen hande ook. So hopelik kan ons uit daai tuin begin produseer, nie net vir die kliniek nie, maar ook vir ons lodges, en die lodges kan dan koop by die kliniek en dan fondse weer vir die kliniek bring. So die kliniek, ons visie, die prentjie in ons kop, wat die passie op die oomblik vir ons almal veroorsaak, is dat jy hierdie kliniek wat eintlik 'n amper 'n center of excellence is, 'n regtige plek waar die gemeenskap belang het en waar daar nie net gesondheidsorg gegee word nie, maar ook gekyk word na die geestelike aspekte en na die werkskepingsaspekte. So ons prentjie vir die kliniek is 'n mooi prentjie. Ek sê ek begin by 'n klein sandboesman babietjie wat dood is. En ons sê elke keer as ons terugdink aan waar ons begin het en waar het ons passie begin, is daai babietjies nie onnodig dood nie. Dit was die vlammetjie is daar aangesteek om 'n verskil te maak. En ons gaan altyd terug na ons oorspronklike doel, hoekom ons begin het, en dis om werk te skep en om mense in daai area uit die armoede uit te kry en om geleenthede vir hulle te skep. Saam met dit kom al die ander goed. Nou kan ek sê lodge, ons bewaringswerk, ons anti-stropings en so kan ek toergids, waiter. Jy kan dit om alles van hier af gaan van die kliniek af. Dit was die oorsprong en ons gaan altyd terug na ons wortels toe en ons oorsprong, hoekom ons dit begin het. En dis ook die passie en die dryf agter al ons beleggers en ons mense wat saam met ons na Kusé begin het. Vir my persoonlik, as ek by die kliniek kom, elke keer as ek by die kliniek kom, dan is dit asof iemand jou met 'n hamer voor die kop slaan en net vir jou herinner oor hoekom het jy hierdie begin, waar het dit begin, en jy is nog ver van klaar met jou werk. Elke keer as ek daar kom, dink ek ons kan soveel meer doen. En dan vergeet jy van alles anders en jy kom terug en jy dink, okay, ons gaan nog harder werk om dit vir daai mense beter te maak en vir die mense waarmee ons werk. En dit is great. Jy sien van daai mense wat uit daai kliniek area uitgekom het, hoe hulle gegroei in Nankosi en in die organisasie en hoe hulle vandag hulle eie motors besit en hoe hulle 'n werk het wat hulle al lank het en hoe hulle kinders nou in Nankosi se skool is en hoe daai kinders net ongelooflik presteer in die skool. En dan as jy daar by die kliniek kom, dan dink jy ons kan dit vir nog meer mense beter maak. Die Nankosi Lifeline Kliniek is waar ons storie begin het. En dit is ons koneksie ook met die San Boesmans. Ons kom gereeld terug hiernatoe en dan besef ons net weer, ons taak is nog nie klaar nie. Ons kan nie die verband tussen menslike gesondheid, dieregesondheid en die gesondheid van ekosisteme langer ignoreer nie. Dit het COVID-19 ons baie goed geleer. En is hier by die Lifeline Kliniek in Epikuro waar Nankosi die menslike gesondheid aanspreek in een van die armste, mees gemarginaliseerde gemeenskappe in Namibië.